mense dink dat jy maak nie baie verskriklik baie besluit in jou lewe nie. Maar die waarheid is dat elke dag wat jy wakker word, maak jy 'n besluit om na jou job toe te gaan of nie na jou job toe te gaan nie. Om matriek deur te kom of nie matriek deur te kom nie, of om te swat om 'n prokureur te wees of om jy maak elke dag daai besluit van wat jy gaan doen en mense vergeet dit. Elke oggend wat ek wakker word, maak ek 'n besluit om kunst te doen. Mense se opinies van jou of van wat jy doen of van ander goeders is, dis nie solid nie. En die moeilikste ding is om uit te figure wat dit is wat jy wil hê en dan te act daarop. Moenie probeer om beter as enigiemand anders te wees nie. Probeer net beter te wees vandag as wat jy gister was. Picasso het gesê, ek wil lewe soos 'n arm man met baie geld. Maar die realiteit is dat heel moontlik gaan ek meeste van die tyd lewe soos 'n arm man met niks geld. Maar om te kan doen wat ek wil doen met my lewe, om die hele dag lang te kan skilder, is die ultimate goal. Doen met jou lewe wat jy wil doen met jou lewe en om dit te kan regkry is die grootste achievement wat jy moontlik kan kry. Daar's geen hoër ding om by uit te kom in die lewe as om te kan doen wat jy wil doen met jou lewe nie. Enigiets anders is onbelangrik in die lig van dit.